Deuteronomium 5. Moses het die hele volk Israel bymekaar geroep en gesê: Luister baie goed na die voorskrifte en bepalings wat ek vandag aan julle gee. Leer dit en maak seker julle is gehoorsaam daaraan. Toe ons by Sinai berg was, het die Here ons God 'n verbond met ons gesluit. Die Here het die verbond nie net met ons voorouers gesluit nie, maar met almal van ons wat vandag hier is en nog lewe. Die Here het persoonlik uit die vuur met ons op die berg gepraat. Ek het as 'n bemiddelaar tussen julle en die Here gestaan, want julle was bang vir die vuur en wou nie teen die berg uitklim nie. Hy het met my gepraat en ek het sy woorde weer aan julle oorgedra. Dit is wat hy gesê het: Ek is die Here julle God wat julle uit die slawerny van Egipte gered het. Moenie ander gode naas my aanbid nie. Moenie vir jou afgodsbeelde maak wat enigiets afbeeld wat bo in die lug of daaronder op die aarde of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nooit voor hulle neerbuig om hulle te aanbid nie. Ek die Here jou God is 'n God wat onverdeelde lojaliteit eis. Ek hou die sondes van die vaders teen die kinders tot so ver as 3 en 4 geslagte lank. My liefde deel ek egter oorvloedig uit aan die mense wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam, selfs tot so ver as 1000 geslagte aan. Moenie die naam van die Here jou God sonder rede gebruik nie. Die Here sal jou nie ongestraf laat bly wanneer jy sy naam sonder respek gebruik nie. Hou die Sabbatdag heilig soos wat die Here jou God jou beveel het. 6 dae lang moet jy aangaan met jou werk en jou take afhandel. Die 7de dag is die Here jou God se rusdag. Op die dag mag niemand in jou huishouding enige werk doen nie. Nie jy, jou seuns en dogters, jou slawe en slavinne, jou beeste en donkies of ander diere, of enige vreemdeling wat by jou woon nie. Al jou slawe en slavinne moet rus soos jy. Onthou dat jy vroeër slawe in Egipte was en dat die Here jou God jou met groot krag en magtige dade daaruit gebring het. Dit is waarom die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te vier. Behandel jou pa en ma met respek soos wat die Here jou God jou beveel om te doen. Dan sal jy lank en gelukkig lewe in die land wat die Here jou God aan jou gee. Moenie iemand doodmaak nie, moenie egbreek pleeg nie. Moenie iets steel nie, moenie valse verklaringe oor jou naaste aflê nie. Moenie jou naaste se vrou begeer nie, moenie jou naaste se huis of grond, slaaf of slavin, bees of donkie of enigiets anders wat aan jou naaste behoort, begeer nie. Die Here het hierdie woorde met 'n harde stem aan almal van julle gesê. Dit was vanuit die vuur omring met wolke en 'n stuk donkerte. Dit is al wat hy toegesê het. Hy het sy woorde ook op 2 kliptafels geskryf en dit vir my gegee. Toe julle die stem uit die donkerte hoor, met die berg wat in vlamme staan, het al julle stamleiers na my toe gekom. Hulle het gesê: Die Here ons God het ons sy glorie en grootheid gewys. Ons het sy stem uit die vuur gehoor. Vandag het ons gesien dat God met mense praat en hulle bly nog leef. Maar nou, waarom sou ons moet doodgaan? As die Here ons God weer met ons sal praat, sal ons verseker doodgaan en verteer word deur die vreeslike vuur. Watter mens kan die stem van die lewende God vanuit die vuur hoor en dit oorleef? Gaan jy en luister na wat die Here ons God sê. Kom dan terug en vertel ons alles oor wat hy vir jou gesê het. Ons sal luister en daaraan gehoorsaam wees. Die Here het julle versoek gehoor en vir my gesê: Ek het gehoor wat die mense vir jou gesê het en hulle is reg. Ag, as hulle maar altyd sulke harte sal hê dat hulle eerbied vir my kan hê en al my gebooie gehoorsaam.
As hulle dit doen, sal hulle en hulle nageslag vir altyd voorspoedig wees. Gaan en sê vir hulle om terug te gaan na hulle tente toe. Bly jy hier by my, sodat ek jou al my gebooie, voorskrifte en bepalings kan gee. Jy moet dit vir die volk leer, sodat hulle dit kan gehoorsaam in die land wat ek aan hulle as hulle erfdeel gaan gee. Moses het toe vir die volk gesê, julle moet al die gebooie van die Here julle God gehoorsaam. Volg sy instruksies noukeurig. Bly op die koers wat die Here julle God julle beveel het om te volg. Dan sal julle lank en voorspoedig lewe in die land wat julle nou in besit gaan neem. Deuteronomium 6. Dit is die bevele, voorskrifte en bepalings wat die Here julle God aan my meegedeel het om vir julle te leer. Die bedoeling hiervan is dat julle hom gehoorsaam kan wees in die land wat julle nou binne gaan en in besit gaan neem. Jy, jou kinders en jou kleinkinders moet die Here dien solank as wat jy lewe. As jy al sy voorskrifte en bevele gehoorsaam, sal jy 'n lang lewe geniet. Luister noukeurig daarna, Israel, dat jy dit kan doen, sodat met jou goed kan gaan en jy baie kinders kan hê. Die Here God het aan jou voorouers 'n baie vrugbare land beloof. Luister Israel, die Here, ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou krag. Jy moet jouself heel hartig verbind aan die gebooie wat ek vandag vir jou gee. Skerp hierdie woorde by jou kinders in en praat met hulle daaroor by die huis en wanneer jy op pad is, wanneer jy gaan lê en wanneer jy opstaan. Bind dit aan jou hande vas as 'n herinnering en dra dit op jou voorkop. Skryf dit op die deurkusyne van jou huis en teen jou stadspoorte. Die Here jou God bring jou binnekort in die land wat hy aan jou voorouers Abraham, Isak en Jakob met 'n eed beloof het. Dit is 'n land met groot en mooi stede, stede waaraan jy nie gebou het nie. Die huise is vol met goeie goed waarvoor jy nie gewerk het nie. Jy sal water skep uit putte wat jy nie self gegrawe het nie. Jy sal van wingerde en olyfbome eet wat jy nie self geplant het nie. Wanneer jy jou in die land versadig geëet het, sorg dan dat jy nie die Here vergeet nie. Dit is hy wat jou van die slawerny in Egipte gered het. Betoon eerbied aan die Here jou God en dien hom. Wanneer jy 'n eed sweer, mag jy net sy naam gebruik. Jy mag geen een van die gode van die naburige nasies aanbid nie, want die Here jou God wat naby jou is 'n God wat onverdeelde lojaliteit vereis. As jy ander gode aanbid, sal jy woede teen jou opvlam en hy sal jou van die aarde af wegvee. Moenie die Here julle God beproef soos julle by Massa gedoen het nie. Julle moet al die bevele van die Here julle God, al die vereistes en voorskrifte wat hy vir julle gegee het, noukeurig gehoorsaam. Doen wat reg en goed is vir die Here, sodat dit met jou goed mag gaan en jy die land in besit kan neem wat die Here plegtig aan jou voorouers beloof het. Jy sal al die vyande uitdryf wat nou in jou land bly, net soos die Here gesê het. As jou kinders jou in die toekoms vra, wat beteken al hierdie vereistes, voorskrifte en bepalings wat die Here ons God vir ons gegee het om na te kom, dan moet jy vir hulle vertel, ons was slawe van die Farao in Egipte, maar die Here het ons met sy krag uit Egipte gered. Voor ons oë het die Here tekens en wonders gedoen. Onheilspellende dinge het met die Farao in Egipte gebeur. Hy het ons uit Egipte gered, sodat hy ons die land kan gee wat hy plegtig aan ons voorouers beloof het. Die Here ons God het ons beveel om al die voorskrifte te gehoorsaam, om die Here ons God te eerbiedig, sodat ons voorspoedig kan wees en bly lewe soos dit tans is.
Wanneer ons al die bepalings gehoorsaam wat die Here ons God gee, sal ons regverdig wees. Deuteronomium 7. Wanneer die Here jou God jou inbring in die land waarheen jy op pad is om dit in besit te gaan neem, sal hy baie nasies voor jou verdryf. Die Hetiete, Gergasiete, Amoriete, Kanaaniete, Feresiete, Jewiete en Jebusiete. Hierdie 7 nasies is almal sterker as jy. Wanneer die Here jou God hierdie nasies in jou hande oorgee en jy hulle oorwin, moet jy hulle heeltemal uitwis. Moenie ooreenkomste met hulle sluit nie en moenie hulle genadig wees nie. Moenie met hulle ondertrou nie. Moenie toelaat dat jou dogters en seuns met hulle seuns en dogters trou nie. Hulle sal jou jong mense van my af weglei om ander gode te aanbid. Dan sal die woede van die Here teen jou ontvlam en sal hy jou vernietig. In plaas daarvan breek hulle heidense altare af en verwoes hulle heilige klippilare. Kap hulle Asera-pale af en verbrand hulle afgode. Jy is immers 'n heilige volk wat aan die Here jou God behoort. Die Here jou God het jou uit al die volke op aarde gekies om sy eiendomsvolk te wees. Die Here het jou nie gekies of liefgehad omdat jy meer of groter was as die ander nasies nie. Trouwens, jy was die kleinste van al die nasies. Dit was net omdat die Here jou liefgehad het en omdat hy die eed wat hy gesweer het aan jou voorouers nagekom het. Dit is die rede waarom die Here jou met sulke verstommende krag gered het uit die slawerny onder die Farao in Egipte. Verstaan daarom dat die Here jou God inderdaad God is. Hy is die getroue God wat sy verbond vir 1000 geslagte hou. Hy hou nie op om die mense lief te hê wat hom liefhet en sy gebooie gehoorsaam nie. Maar hy huiwer ook nie om die mense wat hom haat te straf en te vernietig nie. Daarom, gehoorsaam eerder al hierdie opdragte, voorskrifte en bepalings wat ek vandag vir jou gee. As jy luister na hierdie gebooie en dit getrou gehoorsaam, sal die Here jou God se verbond van troue liefde met jou nakom, net soos hy dit plegtig aan jou voorouers beloof het. Hy sal jou lief hê en jou seën en jou 'n groot nasie maak. Hy sal vir jou baie kinders gee en hy sal jou land en jou diere vrugbaar maak. Wanneer jy aankom in die land wat hy aan jou voorouers beloof het, sal jy groot oeste van graan, druiwe en olywe hê. Jy sal ook groot troppe beeste, skape en bokke hê. Jy sal meer geseën wees as al die volke van die aarde. Nie een van jou mans of vroue sal onvrugbaar wees nie en ook nie jou diere nie. Die Here sal jou bewaar van alle siektes. Hy sal sorg dat die verskriklike siektes wat jy in Egipte geken het, jou nie tref nie. Hy sal die siektes eerder op jou vyande laat neerkom. Vernietig al die nasies wat die Here jou God aan jou oorgee. Moenie hulle spaar nie en moenie hulle gode aanbid nie. As jy dit doen, sal dit vir jou 'n valstrik wees. Miskien sal jy dink, hoe sal ons ooit hierdie nasies kan oorwin wat soveel sterker is as ons? Moenie vir hulle bang wees nie. Onthou net wat die Here jou God aan die Farao en aan die hele Egipte gedoen het. Met jou eie oë het jy die verskriklike dinge gesien wat die Here jou God na hulle gestuur het. Onthou die tekens en wonderdade en die geweldige krag wat die Here gebruik het om jou uit Egipte te lei. Hierdie selfde krag sal die Here jou God gebruik teen die volke waarvoor jy bang is. Dan sal die Here jou God paniek onder hulle saai om die paar oorlewendes wat nog vir jou wegkruip uit te dryf. Nee, moenie vir daardie nasies bang wees nie, want die Here jou God is by jou en hy is 'n groot en onsagwekkende God. Die Here jou God sal daardie nasies een vir een voor jou uitverdryf. Jy sal hulle nie sommer almal eensklaps kan verdryf nie,
want as jy dit doen, sal die wilde diere te vinnig teen jou vermeerder. Die Here jou God sal hulle aan jou oorgee. Hy sal hulle heeltemal verwar tot hulle vernietig is. Hy sal hulle konings in jou mag oorgee en jy sal hulle name van die aarde af wegvee. Niemand sal teen jou staande kan bly nie, en jy sal hulle almal uitwis. Hulle afgode moet jy met vuur verbrand. Moenie die silwer en goud waarvan hulle gemaak is begeer nie. Moet dit nie vir jou vat nie. Dit sal 'n valstrik vir jou word, iets wat veragtelik is vir die Here jou God. Moenie enige van daardie veragtelike goed in jou huis inbring nie, want dan kan jy vernietig word, net soos hulle. Jy moet hierdie goed as veragtelik beskou, want dit is gedoem tot vernietiging.